Gauriqua, die kernreactor wat nooit gebouw is nie. Enkele perspektiewe oor aspekte van Suid-Afrika's kernontwikkelingsprogram in die 1970s en die 1980s in 6 dele. Aangebied in Afrikaans en met bijpassende skyfies in Engels. Om hierdie hele onderwerp ten opzichte van die Gauriqua reactor in perspektief te kry, word die materiaal aangebied in 6 kort praatjies. Namelijk die volgende deel 1 word de inleiding gegee en die context van ontwikkeling van kernkracht in die VSA. Deel 2 gaan oor steeds die context, maar hoe die ontwikkelings van kernkracht plaasgevind het in die rest van die wereld en daarna in Suid-Afrika. Deel 3 gaan oor die achtergrond, baie kortliks van die kernfysica wat ter sake is en ook reaktoringenieurswese. Deel 4 handel kortliks oor reaktorveiligheid. Deel 5 kom wel by die Gauriqua reactor uit en ook wat daarna gebeur het en dan deel 6 bevat additionele materiaal. Met die ontwerp van kernreaktore is reaktorveiligheid baie belangrik. Dit moet ook so wees omdat die radioaktiewe splijtingsprodukte baie gevaarlike materiale is. Daarom word daarvan 'n bepaalde veiligheidsfilosofie gebruik gemaak, genoem die safety in depth principle of die veiligheid in diepte prinsip of beginsel, waar inperking geskied op verskillende vlakke soos konsentriese sirkels binne in mekaar. Die eerste inperkingsposisie of plek is binne in die silindertjie, die fuel pellet, wat 'n keramiek is, dan binne die brandstofbuisie, dan binne die reaktorvat en die primêre stelsel, en buiten dit is daar die inperkingsgebou, wat ook sekere tanks of afvoerplekke onder in die gebou bevat om water te hou, en dan is daar 'n heel party veiligheidsstelsels, wat bedoel is om die moontlike gevolge van 'n ongeluk te verminder. Daar is ook 'n klompie funksies wat hulle noem engineered safeguards of gewaarborgde veiligheidsfunksies van verskillende klasse, en dit is funksies wat moet uitgevoer kan word onder bykans alle omstandighede. En daarvoor word daar gebruik gemaak van 'n sogenaamde redundancy policy of 'n oortolligheidsbeginsel waar elkeen van hierdie veiligheidsfunksies deur meer as een stelsel uitgevoer moet kan word. Om dit te kan bewys dat die reaktor in alle opsigte veilig is, word daar uitvoerige reaktor veiligheidsverslae van die lisensieringsowerhede gevra. En daar is twee basiese benaderings. Aanvanklik in die VSA was daar gebruik gemaak van 'n deterministiese benadering waar daar baie streng norme gestel is en die reaktor moes daaraan voldoen. In Europa daarenteen het hulle oorbeweeg na 'n probabilistiese metode, sogenaamde probabilistic risk assessment metode, waar alle moontlike ongelukke moontlik statisties voorspel moet word en die gevolge daarvan voorspel moet word en dit moet binne sekere norme wees. In die kernbedryf word daar gebruik gemaak by die ontwerp van reaktore van wat hulle noem design basis accidents, ontwerpbasis ongelukke of kondisies. En dit is scenario's wat voorgestel word en die aanleg moet ontwerp word om hierdie scenario's te bowe te kom. En ek noem 'n paar van hulle. Eerstens, aardbewing van 'n sekere grootte,
Tweedens, het tsunami. Derdens, wat zal gebeuren als een baie groot vliegtuig, soos een Boeing, in die aanleg vastvlieg. Derdens, als een tornado die gebouw tref, of als daar een vuur binnen in die aanleg uitbreek, of dan als daar een van die grootpijpe breek, skoon breek, of een klein gaaikie in kry, of selfs as daar sabotasie enige plek in die aanleg is. Nou ja, die aanlegte moet ontwerp word om vir al hierdie ontwerpbasis ongelukke voorsiening te maak. Om hierdie funksies, hierdie veiligheid te waarborg, is daar sekere veiligheidsfunksies gedefinieer wat uitgevoer moet kan word. En hulle is verdeel in sekere klasse. Die klas 1 veiligheidsfunksies het te maken met die integriteit van die primêre stelsel, die primêre lus, die vat en die pompe en die pijpwerk en die reactor skram of klinkfunksie. So die inperking binnen in die primêre lus en die reactor se klinkfunksie of skramfunksie is een klas 1 funksie. Een klas 2 funksie is alle funksies wat ongelukke voorkom en beperk, soos bijvoorbeeld die inperkingsgebouwstelsel is so een klas. Klas 3 is alle funksies wat ander veiligheidsfunksies ondersteun, soos bijvoorbeeld die boeraanvullingsstelsel en die structurele ondersteunings vir al die toerusting wat klas 1 en klas 2 veiligheidsfunksies is. Daarvoor moet die sogenaamde engineered safeguards of gewaarborgde veiligheidsfunksies uitgevoer word. En dit is funksies wat uitgevoer moet kan word ten spyte van enige een van die ontwerpbasis kondisies of ontwerpbasis ongelukke soos hierbo genoem. En daar mag geen moontlikheid wees dat daar 'n enkel punt faling kan wees nie. En dit lei dan gewoonlik daartoe dat 3 of 4 verskillende oortollige van hierdie stelsels gebou moet word om te sorg dat onder alle omstandighede ten minste een van hulle sal funksioneer. Alle veiligheidstoerusting word ontwerp as seismies klas 1 toerusting en beteken toerusting wat beduidende seismiese skok sal kan weerstaan. Die sogenaamde engineered safeguards of gewaarborgde veiligheidsfunksies is die volgende funksies. Eerstens die nawarmte verwyderingsstelsel of funksie. Tweedens die hoë druk noodverkoelingsstelsel van die hart. En dit moet ontwerp word vir 'n klein breuk in die stelsel, 'n sogenaamde small break loss of coolant accident. Dan moet daar 'n funksie wees van passiewe vloeding van die hart of passive core flooding en dit word gegee deur 'n stel van vate wat genoem word accumulators of accumulators. Dan 'n laadruk noodverkoeling hartverkoelingsstelsel en dit is 'n lang termijnfunksie na 'n groot breuk, a large break, loss of coolant accident. Dit is stelsel wat in laadruk baie vloeier deur die hart kan pomp. Dan die hersirkulasie noodverkoeling, dit is as daar 'n groot breuk is en dit word in die tanks onder in die gebouw opgevang om dit weer terug te pomp na die hart toe. Dan additionele voerwater aanvulling en dan in die inperkingsgebouw is daar sproeiers bo in die dak wat gebruik word om die atmosfeer af te koel. As daar dalk breuk was in die primêre stelsel en hierdie sproeistelsel moet betroubaar aan die gang gehou kan word. En dan al die veiligheidskomponente moet verkoel kan word en dit is ook 'n gewaarborgde veiligheidsfunksie.
Hierdie twee diagramme illustreer ook iets van die veiligheidsfilosofie. Diagram aan die linkerkant wys iets van die seismiese ontwerp. Die bepaalde aanleg het 'n platform waarop hy staan, hulle noem dit 'n aseismiese eiland of 'n aseismiese platform, en hy is bo op die fondasie bevestig met pilare wat laars of berings op het. Dit sal veroorsaak dat die boonste deel van die aanleg effens skuif as daar 'n aardbewing kom, sodat die boonste gedeelte van die aanleg nie aan die hoë skokke blootgestel sal word wat 'n aardbewing kan veroorsaak nie. En dit is als te doen met die seismiese klas 1 ontwerp. Dan aan die regterkant sien ons van die ander veiligheids eienskappe. Eerstens die inperkingsgebou wat 'n dubbele wand het en natuurlik ook 'n uitlaatstelsel waar gasse uitgetrek word en skoongemaak word. Onder in die gebou is ruimte waar as daar 'n kern smelt sou wees, die kern gevang kan word en afgekoel word, en onder dit nog is daar verskeie reekse tanks waarin water opgevang kan word en hersirkuleer word en deur die inperkingsruimte gesproei kan word. Jy sal merk dat dit 'n geweldige deeglike ontwerpte konsep is om veiligheid in 'n kernreaktor te waarborg, en daar is weinig ander industrie in die wêreld wat sulke veiligheidsstandaarde handhaaf. Hierdie verhaal van die Gouriqua reaktor word voortgesit in die volgende praatjie. Dankie vir die volgehoue belangstelling en hartlike groete van Karel Nel.